Hemel Vader, Heere Jezus, Heilige Gees, dit is so wonderlik om vanochtend weer hier bij u te kan stil word. Soos die disciples wil ons ook vanochtend bij u voeten kom sit, om te hoor wat u vir elkeen van ons, dier u Gees, wil kom sê. Heilige Gees, u is die een wat krom woorde van een mens kan regheid buig, om u kol in elke hart te tref. Kom betree ook vanochtend die bang, donker en onzekerheid van my hart en kop, met u goddelike waarheidslamp. U sê mos in die woord, dat waar daar liefde is, is daar nie vrees nie, want liefde verdryf die vrees. Dit is ook wat ons begeer, Here, dat u ons so sal oorweldig met u liefde, geloof en hoop vanochtend, dat ons in die kracht van u Gees ook vreesloos vanuit u oorvloed elke dag kan leven. Hier is ek, Here. Kom praat vanochtend met mij. Amen. Vanochtend wil ik voor jou een gedeelte saamlees uit Lukas 17 vers 20 tot 22, soos wat het voor ons vertaal is in die boodskap. Vers 20. Die fariseers het op een dag voor Jezus gesê, "Kyk, jy praat so baie oor God se nieuwe wereld. Sê vir ons, wanneer gaan dit aanbreek?" "Julle verstaan my heeltemal verkeerd," het Jezus geantwoord. "Wanneer ek vir julle sê dat God se nuwe wêreld hier is, bedoel ek nie dat dit iets is wat julle met die blote oog kan sien nie. Mense kan bijvoorbeeld nie sê God se nuwe wêreld is in daardie dorp of God se nuwe wêreld is hier in ons stad nie. Nee, God se nuwe wêreld is iets wat binne in jou lewe gebeur. Wanneer jy aan my kant kom staan, verander jou leven van binnen af. Dan is jy een burger van Godse nieuwe wereld." Toe draai Jezus na sy volgelinge toe en sê vir hulle, "Ek moet echter nog iets oor Godse nieuwe wereld vir julle sê. Daar gaan wel ook een dag aanbreek, wanneer allemaal hier die nieuwe wereld met hulle eie oë sal sien. Dit is op die dag, wanneer ek, die Seun van die mens, terugkom na hierdie wereld toe. Maar totdat dit gebeur, wag daar swaar tye op julle. Baie dae sal julle bid, dat die Seun tog moet terugkom, maar dit sal nie gebeur nie." Ons lees net hierdie gedeelte saam vanochtend. Goeiemôre, wat 'n heerlike voorreg om vanochtend saam met jou en een klomp ander mense net saam te kom stil word by die voete van Jezus. Maar voordat ons wegtrek, wil ek net vir jou bekendstel aan iets waarvan jy moet weet. Dalk is ek nou achter die klip, want ek het nou eers gehoor van dit, en ek het nou eers begin om te kyk daarna, maar dit is absoluut asemrowend. Waarvan praat ek? The Chosen. Dit is een filmreeks wat gemaakt is aan die hand van Jezus' lewe, maar vooral gefokus op die mense rondom Jezus' lewe. Hoe hulle mens wees, beïnvloed is deur Jezus' teenwoordigheid. Jy kan het gratis kyk op YouTube, daar is al die episodes, maar die beste is om die app, die applicatie af te laai op jou selfoon, iPad of wat jy ook al gebruik,
of om op die internet webwerf in te gaan van The Chosen. En daar kan je ook gratis naar al die episodes en al die reekse kyk wat reeds opgeneem is. Ek wil vir jou waarborg, jy gaan nie meer dieselfde dink oor Jesus en kyk na Jesus nie. So, onthou, knoop om in die oor vas, The Chosen. Gaan kyk dit asseblief. Nou so ter inleiding vanoggend wil ek vir jou so 'n stukkie van hierdie hemel op aarde wys waarmee God ons geseën het. Haaksbek is een van drie plekke in die land wat in die wolkegordel geleë is. Dit wil sê op die hoogte waar wolke meestal gevorm word. Die drie plekke is dan Haaksbek, Maguba's Kloof en Kaapse Hoop daar in die Oos-Transvaal. Al drie van hulle lê so op die escarpment. Nou ek wil gou hê jy moet saam met my na hierdie prentjie kyk. Kyk gou na wat jy sien. Jy sien die wolke druk vas teen die berg. Dan kyk jy bo oor die wolke uit en dit is net die mooiste mooi watter wit wolke wat jy sien. Dit voel omtrent asof jy daarop kan loop. As jy nou natuurlik afgaan in die vallei in onder die wolke, is dit bewolk. En al wat jy sien bo jou is die grauw grys van die bewolktheid. Nou dit is die verskil tussen God se koninkryk en die plek waar ek en jy lewe. Jesus het juis mens kom word om vir jou en vir my te kom leer van sy nuwe wêreld, sy koninkryk. Hoe lyk 'n lewe met 'n kop bo die wolke? Want dit is God se droom vir jou en vir my, dat terwyl ons hier onder die wolke lewe, ons in die gedagtes, soos Paulus ons leer, julle moet julle gedagtes vestig op die dinge wat daar bo is. En dit is waartoe God ons wil vat, dat ons deur sy gees op sy stelte kan klim om met ons koppe bo die wolke te kan lewe in die sonskyn van sy liefde en genade. Nou as jy praat van 'n koninkryk kan nie wees sonder 'n koning nie. En in die koninkryk geld die koning se reëls en wat in die koninkryk gebeur word grootendeels bepaal deur wie die koning is. Nou as ons praat van God se koninkryk dan, is God die koning. En in God se koninkryk is alles net wat mooi, goed en reg is. Daar is liefde, vreugde, vrede, bo alles waarheid. Hoor jy? Waarheid. Daar is geen greintjie van die leuen of enigiets anders as net die waarheid in God se koninkryk 'n werklikheid. So hierdie twee dinge aan die een kant koninkryk en aan die ander kant waarheid is onlosmaaklik verbind aan mekaar wanneer dit kom by God se koninkryk. Dis die koninkryk van lig, liefde, waarheid teenoor 'n wêreld waarbinne ons lewe. Soos wat Johannes dit vir ons beskryf, 'n wêreld waar daar duisternis is, waar die leuen seevier, waar ongeregtigheid, korrupsie aan die orde van die dag is. So die vraag wat ek so met die wegtrek vanoggend wil vra is, waar het die mensdom dan die waarheid verloor? Nou om jou te help verstaan wat ek bedoel, het ek 'n PowerPoint gebou om vir ons te help met ons verstaan van hierdie koninkryksding en waarheid daarmee saam. So, God het alles geskep. Ons het mekaar gesê God is oral, hy's in alles, daar's geen plek waar hy nie is nie. En toe het hy die mens geskep as kroon op die skepping, die heel beste om in verhouding met hom te lewe. Maar wat gebeur toe? Satan die slang kom by Adam en Eva en hy verdraai die waarheid. Hy kom by hulle en hy sê vir hulle, het God regtig gesê, julle kan nie van al die bome eet nie?
En Eva maak dadelijk die regstelling en sê, nee, wacht. God het gesê, ons kan van al die bome eet. Net nie van die een in die middel van die tuin. Sy slaag die eerste toets. Toe kom hy met die tweede ene. En hy sê van, ja, God het vir julle gesê, julle mag nie van die boom eet nie, want hy het geweet, dat as julle van die boom sou eet, dan gaan julle net soos hy kan wees. Hy redeneer nie verder met hulle nie. Hy saai net 'n saaitjie van agterdog. Het julle al so daaraan gedink dat God eintlik net nie wil hê julle moet soos hy wees nie. Nou kyk nou mooi. Die vader van die leuen, Satan, kom by die mens wat in die waarheidsmilieu, die waarheidskoninkryk van God lewe, kom hy met die leuen. Wat hy net so 'n bietjie die waarheid draai. En die mens val vir die leuen. En die mens val in sonde in. Hy val uit die paradys uit, uit God se waarheid uit. En hy begin hier in 'n stikkende wêreld waar alles net oor homself gaan en oor aardse dinge en goed te gaan, begin hy om sy eie waarheid te ontwikkel. Sien jy hierso? Elkeen het sy eie kleur sambreel. En soos wat ek en jy vir mekaar gesê het, is dit inderdaad so, dat elkeen van ons, vanuit die plek waar ons groot geword het, die ouerhuis, die kultuur waarbinne ons groot geword het, waar ons skool gegaan het, kerk gegaan het en alles, het ons waarheidskonsepte gevorm. Maar ongelukkig het daar mense op die toneel verskyn. En elkeen het die waarheid ook net so bietjie gebuig om dit wat hulle glo God se waarheid te maak. Dit is nou al hierdie gekleurde wolkies wat jy sê. Al die pink sambreeltjies het na die pink plek toe gegaan van aanbidding. Die groen sambreeltjies het weer gesê, nee, ons verskil van julle, ons gaan na die groen plek van aanbidding toe. En wat gebeur? Die mens begin glo in godsdiens. Dit wat ander mense van God sê. En van 'n verhouding met God is daar bitter min sprake. En soos wat ons vir mekaar aan die begin gesê het, het God ons gemaak om in verhouding met hom te lewe. En omdat hy lief is vir ons, wil hy ons seën met die beste. Wil hy nie hê ons moet hier in hierdie aardse duisternis in die leuen rondwandel om nêrens te kom, om eendag verlore te gaan nie. En hy stuur vir Jesus. En Jesus kom en Jesus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe. As jy wil lewe, dan moet jy my pad stap, saam met my kom as ek sê, kom volg my, dan moet jy God se waarheid begin soek vir jou lewe, en dan gaan jy die ewige lewe beerwe. En die wonderlike van God se nuwe wêreld is dat Jesus se pad oor Golgotha deur die graf in 'n nuwe lewe uitloop. Hy vaar op na die hemel. Hy stuur sy gees sodat ek en jy weer soos wat God dit bestem het in daardie persoonlike verhouding met hom kan lewe. Hier kan jy sien hulle wat dit verstaan en wat reageer op sy uitnodiging, kom saam met my, is die mense wat die ewige lewe gaan beerwe. Wat sê Jesus? Hy sê, as jy agter my aan wil kom, moet jy jouself verloën. Jy moet vergeet van jou waarheid. Vergeet van al hierdie dinge wat ons geleer is. Sy waarheid begin soek, begin leef, en dit maak dat sy koninkryk fisies
gestalte hier op aarde krijg. Met die uitstorting van sy gees en sy gees wat in ons woon, het God vir ons stel te kom gee, om terwijl ons in hierdie wereld lewe, met ons koppe bo kan die wolke te kan lewe, om die heeltyd te kan sien, maar hierdie wereld is nie alles nie, dit gaan oor soveel meer, dit gaan oor een feestmaal, een vaderhuis wat wag om vir ewig, saam met hom wat liefde is, te lewe. Recht deur sy aardse bediening het Jesus gesê, die koninkryk het nabij gekom. Klomp gelykenisse vertel van hoe sy koninkryk werk en met sy sterf het die voorhangsel geskeur. Het sy koninkryk in hierdie wêreld gestalte gekry. Het hy die moontlikheid om terug te keer na die waarheid toe, na liefde toe, na alles wat ons gehad het in die paradijs, een werkelijkheid te maak deur sy gees, wat in ons woon. Sy uitnodiging is ook vanoggend vir jou en vir my. Kom saam. Klim op my stelte. Kom stap my waarheidspad, wat lei na die lewe. Ons gesels volgende week weer saam. Mag die Heere jou ryklik seën. Amen. Ja Heere, ek moet ook bely vanoggend, dat ek so baie luister na alles en almal rondom my, dat ek omtrent nie eens tyd kry om na u te luister nie. Nie tyd maak om te hoor wat u vir my wil sê nie. Dankie Jesus, dat u die weg, die waarheid en die lewe is, en dat u my wil help om saam met u die waarheidspad van lewe te stap, sodat ek ook saam met u by die feestmaal in die vaderhuis kan aansit. Help my om na u stem te luister en u te volg, soos wat u my sal lei deur u gees. Dankie vir u waarheid. Amen.